My gebed vir elke een van julle vir hierdie week is: Here, ek bring my boetie en sissa voor U vandag. Liewe Here, baie baie dankie dat U oor ons gewaak het deur hierdie naweek. Dankie vir U hand oor ons, dat U ons gedra het. En dankie, liewe Here, vir hierdie nuwe dag en week wat voorlê. Ek bid in Jesus naam, Here, dat my boetie en sissa U teenwoordigheid sal ervaar hierdie dag en week. Ek bid, liewe Here, dat hulle geseën sal wees met dit wat hulle nodig het deur hierdie week. Ek bid, liewe Vader, vir voorsiening en Here, mag U hand van guns op hulle rus. Vir die wat werk, bid ek dat hulle daar suksesvol sal wees. Ek bid dat hulle, liewe Here, sal kan behaal wat hulle moet behaal. Ek bid vir krag en vir wysheid in alles wat hulle gaan doen. Asseblief, Here. Vir die wat by die huis is, bid ek dat U hulle daar sal seën. Ek bid, liewe Here, dat dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit voorspoedig wees, Here. Vader, mag dit lei tot vreugde en vrede. En ek bid in Jesus naam dat hulle U naam sal kan verheerlik in die resultate wat hulle ontvang van dit wat hulle doen. Here, vir die wat gaan slaap in die dae, liewe Here, na hulle nagskof, bid ek vir goeie rus. Ek bid dat hulle goeie rus sal inkry, Here. Ek bid dat niks hulle nagrus sal steur nie, Here. Mag hulle uitgerus en verfris wees wanneer hulle opstaan om die volgende skof te behartig. In Jesus Christus naam. Vader, ek bid vir my boetie en sissa wat hierdie week verjaar. Liewe Here, mag hulle elkeen 'n spesiale dag hê. Ek bid in Jesus naam dat hulle sal opnuut ervaar hulle is geliefd en, liewe Here, dat hulle sommer net ekstra spesiaal sal voel. Liewe Here, ek bid vir die nuwe lewensjaar, dat hierdie jaar gevul sal wees, liewe Here, met goedheid en guns. Ek bid vir U rykste seën oor elke boetie en sissa. Vir die wat hulle huweliksherdenking vier, mag hulle van krag tot krag gaan saam as 'n eenheid in die volgende jaar wat voorlê. Liewe Here, ek bid dat die liefde tussen hulle sal bly groei en mag hulle 'n voorbeeld wees vir ander huwelike. Asseblief, Here. Vader, dankie dat U die huwelik saamgestel het en bymekaar gesit het. Vader, ek bid dat U asseblief elke boetie en sissa sal beskerm deur hierdie dag en week. En Vader, dan wil ek bid vir vanaand. Ek bid, liewe Here, vir die aande wat voorlê, tot ek weer vir my boetie en sissa bid, dat hulle goeie rus sal ontvang. Die wat kan gaan slaap, dat hulle goeie rus sal ontvang, dat hulle sal uitrus en dat hulle nagrus soet sal wees. Ek bid, liewe Here, vir kalmte en rustigheid oor elke boetie en sissa. Liewe Here, mag hulle drome blydskap en voorspoed ervaar. Vir die wat werk in die aande, Here, ek bid in Jesus naam om hulle te versterk. Ek bid dat hulle sal, liewe Here, by U en U alleen krag vind. Ek bid vir wysheid in hulle werk wanneer hulle in die aande besig is om te werk. En dankie Here, vir dit wat hulle opoffer om te kan werk, om vir hulle gesinne te voorsien. Dankie, Here. Vader, ek bid ook vir kerkaktiwiteite wat gaan plaasvind. Liewe Here, mag elke byeenkoms geseën wees. Mag die verrigtinge goed afloop. Liewe Here, mag U die middelpunt wees van elke gesprek. Vir selgroepe wat bymekaar kom, bid ek dat woord oopgebreek sal word deur die Heilige Gees. Vader, dat U teenwoordigheid elke vertrek sal vul en dat elke persoon met iets sal kan uitstap van die aand se byeenkoms, om te kan gaan uitleef in Jesus Christus naam. Vader, beskerm asseblief ook elkeen deur die aande. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen.